'n lekker program wat vir jou insig gaan gee oor depressie en oor angs. Het jy depressie? Het jy angs? Het jy al gevoel, maar ek gaan dit nie maak nie. Ek gaan nie die hemel maak nie, want ek praat van vandag. Bridget Marks is saam met ons vandag weer van AM Ministries. Bridget, baie welkom. Dankie. Lekker om jou te wees. Lekker om vir jou te hê. Vandag gaan ons bietjie gesels oor depressie. Mm-hmm. En angs. Bridget, die vloer is jyne. Dankie, Amanda. Sy het vir my gevra, voel ek of daar enige iets is wat die Here graag nou wil net sê, of jy weet, vir die vir mense, daar mag toch net iemand wees, ja. Die kykers, daar mag toch net 'n kyker wees op die oomblik wat net iets spesifieks moet hoor of so. En ek het net onmiddellik gevoel depressie nommer 1 en dan vrees nommer 2. En jy mag so maar bid ook, hoor. Dankie. Ons is vry hierso. Dankie. Ons het nie godsdienstig nie. Ek is so dankbaar om dit te hoor. En kan ek miskien sommer jy moet so 'n hoewe sessie doen vir almal wat wil, wat sukkel met vrees en depressie. Inteendeel, die hemelse howe en dit wat gebeur in die howe is die mees omvattendste onderwerp in die Bybel. Daar is meer as 4300 skrifte wat na die howe verwys, van Genesis tot Openbaring. Jy gaan ook bietjie daaroor praat oor die einde van Augustus. As jy wil deel wees van daai dag, dis gratis en verniet, dis vra nie geld nie. Jy moet net kom. En jy is besig om 'n boek ook te skryf, maar gee sommer jou telefoonnommer voordat ons aangaan, want ek is bang ons vergeet. Sorg dat jy kom na daai funksie toe die einde Augustus. Goed. Telefoonnommer 064-261-0667. Jy moet stadig. Tant Let het nou net 'n pen gaan soek eers. Ek gooi hom weer. 064-261-0667. 7 en stuur asseblief 'n WhatsApp. Dit gaan die maklikste manier wees vir my, want ek gaan hom antwoord. Ja, dankie. Goed, so depressie en vrees, en ek dink dit is iets wat mense net regstreeks oor die wêreld, of dit kinders van die Here is en of dit nie kinders van die Here is nie, ek dink dit is soos 'n pestsiekte wat mense se harte en sielsdimensies torment. Okay, dit, ja, en depressie is regtig, wel baie kere kom dit as gevolg van 'n baie erge verwerping. Vir al iemand wat na by jou is, dit kan wees miskien 'n egskeiding wat gebeur het, of 'n dood, verseker van 'n geliefde, 'n verkrachting, enige sulke tipe van trauma, wat karongeluk, selfs baie keer met vrouens wat swanger was na geboorte, kan hulle in 'n depressie gaan, want jou liggaam het eintlik net soveel skok soms van geboorte, so dit is, dit kan so 'n rede wees, dit kan miskien wees, dat dis 'n besigheid wat gefaal het, en gemisluk het, en jy voel nou soos 'n mislukking, en hierdie juk kom op jou van 'n mislukking. Dit kan wees 'n groot verwagting wat jy gehad het, en hierdie verwagting is nou net verpletterd. Okay. So, jy mag Engels en Afrikaans deur mekaar gebruik, hoor. Ek baie sien jy, dankie. Jy probeer jou woorde ek so mooi sê. Ek probeer dink in Afrikaans. Go English, go Greek, go Jewish, go wherever. Baie dankie vir die vryheid. Julle, ek is eintlik Afrikaans, maar ek doen die meeste van hierdie goed in Engels, soos gewoon. So it can be a great expectation you had, and that expectation did not come into fulfillment. En dit kan vir ons so baie keer in so 'n depressie sit. So, en ek dink as mens in dit is, ek bedoel, jy voel, jy het nie rede om wakker te word nie. As ek miskien het bykie van die symptome kan gee, want baie keer, jy is moedeloos, jy voel hopeloos, jy het geen lus vir die lewe nie, jy het geen drijfkracht nie. Dat sy, want jy het nie drijfkracht nie, jy voel in die oggend, jy word wakker en jy stort miskien en borsel jou tanden en gaan koop die groceries en vat die kinderskool toe, of jy doen net iets, want het is jou routine en het is jou gewoonte, maar het is asof die lewe is uit jou uitgehaal, soos jou wind is uit jou seile, soos wat die gesagte sê. Dit kan wees dat jy baie slaap die heel tyd, so depressie kan veroorsaak dat mense of glad nie slaap nie, of jy slaap die hele tyd. Dit kan een van twee kante toe gaan, so
Ja, so met die type van persoon, as jy voel, jy kan, jy vereenselvig, you can relate to this, en jy voel, ja, dit is, en ek bedoel, en wanneer jy in dit is, dan voel dit asof dit gaan nooit voorbij gaan, nie. En daarmee wil ek bysê, ook intimidatie by jou werk. Dit kan, 100%. Manipulering. Victimisering, even jou man, of narcisme. Dit kan, as jy in so type van abusive verhouding is, ja. Verseker, of jou kind is, het jy nou net uitgevind, is verslof aan dwellings, of enige so iets wat die oorsak daarvan kan wees. So, nommer 1 wil ek sê, dat dit sal genees, en dat, ek voel dat die Here wil jou hoop aan jou herstel vandag, to restore your hope, dat waar jy voel, jy het jou hoop verloor, en jy voel, jyne, jyre, gaan nooit die deur kom nie, en jy bid, en ek voel, jyre, ek weet nie of jy my hoor, en of jy my raak sien, en die trane, en jy weet, ek voel nie die Here sê, ek sien jou, en ek sien elke traan wat jy huil, en ek hoor elke sigtinge, en ek hoor elke gebed, en ek hoor, en ek sien die struggle, en ek sien die suffering, en dat die Here is nie een God wat nie een oor het, wat nie kan hoor, of een oog het, wat nie kan sien, of een hand het, wat hy nie gaan uitreik om jou te help nie, en dat die Here jou wil, that he wants to stir your faith, and even restore your faith as well, to know that he is a good, good God, he is a good father, that loves you, and what and that will help you. In fact, help is already sent. Help has already been sent, and it's already on its way. And that all. But why does it feel it doesn't work? When is it coming? Wanneer gebeur dit? Ek dink baie mense is moedeloos. Wanneer gebeur dit? Ek glo wat die Here sê, die Heilige Gees sê dat dit is klaar daar. So al wat jy moet doen is. Want partykeer kan iets al klaar in ons hart gebeur of vir ons geesmens, of die Here werk al klaar en sy engele is klaar gestationeer en jy weet ensovoorts, en die Here is daar en hy is om jou en hy is in jou, because he will never leave nor forsake you. Dit is toch sy belofte aan ons, is het nie? I will never leave nor forsake you. No, never, no, never, the word says. I will not even let go of the grip of my hand on you. Nie eers een bykie nie. So die Here was nog altyd daar gewees. Hy het nog nooit jou verraai. Dit is al reeds daar. Dit is net partykeer, dit is nie in ons sielsdimensie onmiddellik nie. So ons emoties en ons denke is nog nie daar nie. Daarweer wil ek jou saamvra. Kyk hoe Dawid gehuil en geroep. Ek dink meeste van die psalms was Dawid wat uitgeroep het en uitgehuil het, gesê, Here, waar is u? Waar is u? Baie keer voel ons, maar ons is nie goed genoeg, die Here het my lankal vergeet. Ag, dat even bother, ek moet maar net doodgaan. Ja, dis reg, en dit is, jy mag dalk miskien so voel op die oomblik, net soos wat Dawid, maar net soos wat die Here Dawid versterk het, want die woord sê ook, en Job ook, en Job, ja. Elia ook, okay, onthou toe Elia by die Here gekom het, en hy was so depressief, wat een goeie voorbeeld van depressiviteit, like Jezebel, ja. Hy wat net dood gegaan het, hy het gesê, Here, ek is die enigste profeet wat oor is, hy wil net dood gaan, ja, hy het onder die bos gaan lê, dat die Here, die engel moest stuur om hom te kom voed, sien selfs in dit het die Here vir Elia sustain, en die Here het vir hom gesê, maar jy is nie die enigste profeet wat oor is nie, want ek het 7000 van hulle weggesteek, en die Here het vir hom gesê, stand on your feet, son of man, and gird your loins. En Moses het dit ook so gevoel. Hy het ook so gevoel, so die grootste helde in Bybelse tyd het so gevoel. Paulus het so gevoel. Ja. So dit is nie, dat daar, ek bedoel, en as die Here hulle deur dit gehelp het, so sal die Here vir jou ook. Die Bybel sê met Dawid, hoe hy so gevoel het, sê dit, that he strengthened himself in the Lord. En toe het hy teruggegaan na sy manne, toe sy manne hom wou doodmaak, omdat die vrouens en die kinders ontvoer was. He strengthened himself in the Lord. En toe gaan hy terug na sy manne, en hy het hulle geïnspireer, so dat hulle die vroue en die kinders gaan haal het. So dieselfde vir jou wil ek sê, that the Lord strengthens you today. He strengthens you. He is your right hand, whom upholds you and strengthens you. Kan ek intjep? Mm-hmm. Ek voel net als mense vir wie jy nou moet bid, wat gebed nodig het. Ja. Want
ek dink baie mense wil nie eers meer uitroep nie. Hulle is so moedeloos, hulle wil nie eers meer uitroep nie. En ek hoop net jy kyk na die program vandag. Die ou wat so depressie is of wat moedeloos is, so Bridget, doen vir ons 'n gebed. Goed. So, please excuse me, I'm going to do this in English. Okay. So, Heavenly Father, and righteous judge. Lord, the word says that you are our righteous judge. Jesus, you said in Luke 16 that when that woman who went to the unrighteous judge and she could not obtain a righteous verdict from him because he was an unrighteous judge, and she kept on going back until he rendered a righteous verdict. You say, Jesus, that if that unrighteous earthly judge could render a righteous verdict, how much more would your Father in heaven, whom is the righteous judge, not render a righteous verdict? And I ask, Lord, Heavenly Father and righteous judge, every single person that's listening and watching this right now who are caught and oppressed by depression, who are wounded by depression, who are yoked by it, who feels hopeless, Lord, in this moment in time, I ask, Lord, that they will be presented before the throne of mercy right now, and that you will open the book rolls. Your word says, Lord, that you have written a book roll about each and every single person's life. They did not come to earth by chance, Lord. They came here because you have a plan, and you have never changed your plan, regardless of what they have done, Lord. And I ask Jesus, our mediator, our high priest, our advocate, that you will stand, Lord, in the gap for these people today, and that you will mediate on their behalf and supplicate to the Father, the righteous judge, on behalf of them, Lord. And whatever it is that has wounded them and burdened them so heavily that they are cast down in their soul, as David said, Lord. And I ask, Heavenly Father and righteous judge, that you will decree a verdict of deliverance today, as your word says that you sing songs of deliverance, that you will decree a verdict of deliverance over these people today, to break this yoke of oppression and depression inside of them, in the name and in the power of Christ Jesus himself, and that you will restore their souls, Lord, and that you will restore hope, yes, where their hope and their peace was lost and stolen from them, that you will restore hope and peace back to their hearts and their souls today, Lord, and that you will strengthen them, that you will gird their loins with strength, and that they will stand on their feet, Lord, and that they will take up their callings and their destinies in the name of Christ Jesus, knowing, even selfs al is jy 70 jaar oud, wil ek sê dat jou destiny nog nie verlore is nie. Solank as wat jy asemhal en jy het lewe, kan die Here dit vir jou herstel, want ja, ons dien die God van die bonatuurlike, en hy sal dit vir jou doen. If you are willing, he will do it. Just tell him, don't feel depressed because you think you have wasted your life away. And Lord, I'm 70 years old, I'm 80, what did I achieve, what did I do? I want to encourage you by that. Abraham het eerst begin by 80 om in sy destiny in te stap. Dis reg. Yes, it's never too late. And I just felt that word of encouragement for people who feel like that. That die Here, dit is nie vir jou verloos. Lank as wat jy asem haal en jy sê ja, Here, sal die Here dit volmaak en dit volbring in jou. En ek vra Here dat U hulle vrede sal herstel. Restore their peace. Bind up the wounded and the broken hearted. Hulle wat gewond is in hulle harte en gebroke van hart is. En ek vra Here dat U engele sal stuur om to minister to their spirits, Lord, everywhere and anywhere they are right now, and as they are watching, soos wat hulle kyk, Here, stuur U engele om hulle geesmens, soos wat die engele Jesus se geesmens geminister en versterk het toe hy 40 dae in die woestyn was. So vra ek, Here, dat U engele aangaande hulle sal opdrag gee. Versterk hulle gees en bring vir hulle lewendige water om van te drink, en vrug, Here, van die boom van lewe, so that they will be revived, restored, healed, Lord, and set back on track in their life's destiny and calling, in Jesus' name and his power. Amen. All right. So, and I think maybe, miskien net om by te voeg, laat ek net ook 'n gebed doen vir mense wat vrees en wat sukkel met anxiety. Ja, bind die goeders. Yes, let me pray for julle wat voel julle is anxious, julle vrees die toekoms.
die Here, ons bly in hierdie land en wat gaan gebeur met my kinders en wat se toekoms het ons of wat ook al dit is, finansies of of enige van die, ek wil heel eerst sê, dat weet julle dat 95% die dinge waar ons vrees en waar ons so anxious is, bestaan nie eers nie. Dit is alles in ons, it's fabricated, dit is dit alles, gebeur nie eers, dit gebeur nie eers nie. So may you have the mind of Christ. I want to bless you with the mind of Christ. May your mind align with the mind of Christ. Die Bybel sê, bedink die dinge van jou Vader wat in die hemele is, dinge wat lieflik en loflik is en nie die dinge van die aarde nie. So ek wil julle bemoedig dat gaan soek 10 Bybelverse in die Bybel rondom die liefde van God, want die Bybel sê die volmaakte liefde dryf alle vrees na buiten. Gaan soek 10 Bybelverse rondom die liefde van God en die liefde van Jesus vir jou en recite dit, bedink dit, dag en nacht, sodat jou denke kan hernie in die liefde van die Here en nie vrees en angs en het bykie een vas van die nieuwskanale, die SABC nieuws of die CNN of wat ook al, sodat jy nie al die slegte dinge die heel tyd hoor, vast dit net een bykie, en dink net die 10 Bybelversies oor en oor, sodat jou gedagtes kan hernie, en ek weet jou, dat jy gaan baie, baie beter voel, en die vrees en anxiety sal uit jou uitgaan. Hoor jy, Bridget, maar jy sê nou een baie waar ding. Ek het met iemand gepraat wat geweldig depressed was op een stadium, en toe sê die persoon vir my, maar nadat ek opgehou het om elke negatieve ding te kyk wat op die WhatsApp opkom en WhatsApp opkom, my geest was nog rond so betroebeld, dat ek dit nie kon, ek kon nie eers asemhaal nie. En ek het net gehoor, los die foon. En vir 3 weke het hy sy foon gelos. Hy was 'n ander mens. Dis reg. Met al die negatieve goed wat net opgekom het. 100%. Die Bybel sê wat jy hoor, glo jy. Ja. So is dit die hele tyd die ding is wat jy hoor en wat jy lees en wat jy sien, dan is dit wat jy gaan naderhand glo. Ja. So vast net bietjie dit en bedink die dinge van jou Vader wat in die hemele is. Jy gaan die einde van Augustus, gaan jy bietjie praat oor jou 2-ure encounter met die Here. Jy gaan Heavenly Courts doen, en dan gaan jy ook so'n bietjie gesels oor bind en onbind in die geesteswereld. En die Here het ons autoriteit gegee om te doen, so ek weet nie, baie mense sê, nee, dis duivels. Waar kom jy nou aan? Dit staan in die woord. Dis reg. So, is daar ietsie wat jy laat, ons het so 2 minute nog oor, is daar iets wat jy wil sê wat belangrik is? Ek dink dit om mense aan te moedig om te kom die 28 Augustus, want boonbehalwe die encounter wat ek gehad het met Jesus, wat vrymakend is, en wat ons leer wat Jesus doen op die oomblik op aarde, wat ek glo allemaal moet weet. Tweedens, rondom die hemelse howe, dit is 'n strategie, dit is iets wat die Here ons leer om te doen, so dat jy in oorwinning kan wees in jou lewe. Daar is nie enige rede hoekom dieselfde duivel wat jy gister geplaag het, met jou ook môre pla en 'n jaar later ensovoorts nie. Daar is genesing en oorwinning, en Jesus het daai autoriteit vir ons gegee. Elke opdraande het 'n expiry date, so kom gerus daai naweek, dis 'n Saterdag, en dit is dit die 28ste Augustus. Geef ons jou nommer, dan kan as jy vir ons die invite stuur. Goed, 064-261-0667. As jy moeg is vir die lewe wat jy lewe, jy is moeg dat die duivel jou in die modder rondsleep, dan kom jy daai dag, en die Here gaan vir jou iets doen. Hy wil vir ons iets doen. En baie keer is mense so moedeloos dat hulle dink, ach, niks gaan help vir my nie. Ek of jou sê, die Here het vir jou groot planne. Hy sê, ek het net goeie goed vir jou. En ons elkeen, soos Bridget Nanna gesê het, ons elkeen het 'n boek wat ons skryf. Het jy geweet, was voor die grondlegging van die aarde geroep al, het jy vir die Here gesê, jy gaan? Waar staan het? In Sprekende? In Psalms. Staan in Spreke ook? In Spreke ook, daar is eintlik 'n paar sulke verse, en het jy geweet, in Hebreërs praat het van die boekrol van die lewe van Jesus. Daar is ook so'n boekrol oor Jesus se lewe geskryf, net soos jou naam. Wow, amazing. Ja. Bridget, baie dankie. Dankie. Ons gesels spoedig weer. Ons gesels weer, dankie Amanda.